Nadat daar verlede jaar meer as 1000 renosters landwyd gestroop is, het die bestuur van die dieretuin in Pretoria vroeër vanjaar besluit om sy renosters te onthouring. Die dieretuin huisves swart en wit renosters. Dis 'n besluit wat ons nie maklik geneem het hier by die nasionale dieretuin nie, maar dit is gedoen om die welvaart van die diere te verseker. Ons het sekuriteit in plek, die diere word in hulle nagkamers gelaat in die aande en dit, maar ons het net gevoel ons kan nie die risiko neem dat een van ons diere geslag word in die dieretuin vir hulle horings nie. Die dieretuin sê geen van sy diere is nog gestroop nie, maar hy wil absoluut geen kanse waag nie. Allenby sê alternatiewe beskermingsmateriaal soos gifstowwe wat in die horings gespuit word om dit nutteloos vir stroopers te maak, is ook oorweeg. Ons voel daar's nie genoegsame studies gedoen oor hierdie metode nie en ons dink ook daar's ander etiese probleme verbonde met hierdie metode. Volgens Sanparke is 442 renosters al vanjaar gestroop, die meeste hiervan in die Kreer Wildtuin. 293 is daar gestroop en 123 vermeende stroopers is reeds in hegtenis geneem. Gerard Pretorius, E-Nuus, Pretoria.